Hoi julle en welkom hierso by Vida Nova Gemeente vanoggend. Ek is bly jy het besluit om ingeklik te bly by alles wat ons hierso aanbied. Nou ons gaan sommer vanoggend reguit afskop op hierdie baie spesiale Paasondag om 'n kers saam aan te steek. Hierdie kers as hy brand is 'n simbool van Jesus se lig en teenwoordigheid hier saam met ons vandag, maar ook altyd teenwoordig saam met ons in ons lewens. En ek nooi jou om ook nou vanoggend 'n kers saam aan te steek en elke keer as jy na hom kyk, om jouself te herinner aan die teenwoordigheid van die Here wat altyd met ons is. So kom ons steek dan nou saam die kers aan. En dan sal ek graag vir ons wil bid. Kom ons steek aan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vandag hier by mekaar kan kom. Bewus kan raak van u lig en u teenwoordigheid. Here, op hierdie spesiale naweek in ons geloof, herinner ons asseblief aan wat u kom doen het vir ons, sodat ons ook met u kan wees, maar meer belangrik, dat u met ons kan wees, waar ook al ons gaan. Seën alles wat vandag gebeur, mag alles ons nader aan u bring en u nader aan ons bring. Amen. Goeiemôre, baie welkom. Goeiedag vriende, voorreg om hierdie oomblikke met jou te deel en vandag is die laaste Sondag in ons reeks leringe Ek kies hoop, waar Paulus ons leer om anders te dink deur hierdie vreugdevolle Filippense brief. En Arien, jy het dit nou elke keer gesê dat die kern vir jou is die gedig. En hierdie week toe ek daar dink, toe dink ek deksels, ek moes eintlik in al die boodskappe net die gedig gedoen het, want dit is regtig waar ons leer om anders te dink. Ja, dit is definitief en ek moet vir jou sê dit dankie, want dit het so baie vir my beteken. En dit hierdie hele manier om anders te dink, as mens dan ook dink aan Paasnaweek, en hoe dit mens nou anders laat dink aan lyding. As ek aan die gedig dink, die hele middelpunt, die hoogtepunt, die dood aan die kruis, staan so duidelik daar. Ja, dit vat my net so na die hele kruisiging, opstanding, en die gedig beteken net vir my eintlik net soveel meer. Dit help my eintlik net soveel baie anders, op 'n ander manier te dink aan hierdie hele naweek. En regtig 'n rede waarom ons kan fees vier. Ja, ja. En dit is ons grootste fees. Dit is ons grootste So dit is ons tema vir vandag. Ons gaan kyk hoe Paulus dan in Christus anders dink oor lyding, want ons almal ken lyding. En waar ons nou oor praat, laat my so dink aan 'n baie mooi liedjie, New Wine. En Mariette en Alfredo en Marius het dit vir ons so mooi gedoen. So ek nooi julle uit, gaan in aanbidding en luister na hierdie lied, maak dit jou eie. In the crushing, in the pressing, you are making new in the soil I now surrender, you are breaking new ground. So I yield to you and to your careful hand. When I trust you, I don't need to understand.
given me, Jesus, bring new wine out of me. Jesus, bring new wine out of me. In the crushing, in the pressing, ons allemaal ken lijden. Ek ken nie jou leiding nie, jy ken nie my leiding nie, maar ons allemaal ken leiding. Everybody hurts sometime. En kom ons kry dit net gauw eers reg. Paulus, wat hier skryf, ken leiding. Ja, die Filippense brief is die brief wat die meeste gekenmerk word, die vreugde en feestviering. Maar die man wat hier skryf, ken leiding. Hy sit nie in een studeerkamer, hy sit in die tronk, geboei. Die mense vir wie hy skryf, die Filippense, hulle ken leiding, van hulle het hulle werk verloor, van hulle is uit families uit, omdat hulle in Jesus glo. Hulle ken die onregverdigheid van leiding en verliese. Paulus is in harde lockdown, onskuldig, omdat hy goeie nuus verkondig. En nou stuur die Filippense een groot som geld saam met Epafroditus om Paulus in die tronk te versorg, want as hy nie versorg word, die ander mens nie sterven in die tronk. Epafroditus kom daar by Paulus aan en ek glo dis in Efese en hy raak siek. Hy raak so siek dat hy amper dood gaan en Paulus skryf daar oor in die brief en hy sê gelukkig het God sy lewe gespaar, anders het hy droefheid op droefheid gehad. So hy het klaar droefheid gehad, nou hy sou nog gehad het as Epafroditus gesterf het. Hierdie mense ken leiding en partykeer het ons prentjies van die mense in die Bybelstyd, hulle het net gebid links en rechts en die wonderwerke het gebeur. Dit is nie so nie. Die lewe is nie so nie. Lees hier die brief. Jy kan nie die droefheid uit die brief uit wegvat en net die vreugde wil hê nie. Dis asof Paulus die twee saambring op 'n nuwe manier. En omdat ons dink oor lyding, omdat ons het ken, want lyding laat jou dink. Dis baie keer in tye van lyding wat 'n mens meer eg raak met jouself en met die lewe en die mense om jou. Omdat ons dink oor lyding, het ons spreekwoorde, né? Daar is 'n doel met alles, kom tyd, kom raad, alles sal goed uitwerk. Experience is what you get when you don't get what you want. What doesn't kill you makes you stronger. Ons het spreekwoorde en dis eg, want mense dink in tye van lyding regtig oor die lewe. Nou, as Paulus skryf in hierdie brief Filippense, gebruik hy spreekwoorde, spreektaal van sy kultuur. Daar was die stoïsyne wat gesê het, is filosowe, hulle het gesê, jy moet onderskei tussen dinge, wat is belangrik en wat is nie. En vir hulle was leiding iets onvermijdelik en daarom is het nie belangrik. Jy moet nie eens daar oor dinkie, jy moet net dink oor ander goed. Ander filosowe het weer gesê, nee, leiding moet jy gebruik vir die bevordering van waardes, vir sekere virtues. Paulus gebruik daai woorde. Hy gebruik die taal van sy dag om vir die Filippense te skryf oor leiding, sy leiding en hoe dink ons anders oor leiding nou dat ons in die Messias is, in Christus is. Hy sê, ek bid dat julle liefde toeneem sodat julle kan onderskei die dinge wat belangrik is. Hy sê, die bevordering van die boeie wat hy het is vir bevordering en dan sê hy later ook, dit sal die bevordering van hierdie mense se vreugde ook hê. Vreugde is 'n ander woordjie wat die filosowe gebruik het. So hy gaan in gesprek met die kultuur van sy dag. Ek wonder of hy in ons tyd miskien woorde sou gebruik, soos daar's 'n doel met alles, of alles werk ten goede mee, of kom tyd, kom raad, of what doesn't kill you makes you stronger. Ek wonder of hy sulke taal sou gebruik om te skryf, maar hy het nie die onderwerp van leiding vermy nie. Hy het die woorde wat mense gebruik het gevat en baie dieper gegaan met dit. Want ons hoop is nie in 'n beginsel wat jy moet verstaan as jy in 'n tyd van lyding is nie. Ons hoop is ook nie in 'n antwoord. Waar kom het vandaan? Is het nou God wat mense straf? Is hierdie epidemie, kom het van God af en hy straf mense? Is het God wat het doel het daarmee of hy het, daarom het hy het toegelaat? Geef my verklaring sodat ek met my lyding anders kan omgaan. Paulus gee nie verklarings nie, Jesus self nogals ook nie, toe hulle hom vra, is hierdie ou blind, omdat sy ouers gesondig het, of hy? Vreselike vraag, hy is blind gebore, so hoe het dit gewerk?
sy sonde het hom al voor die tyd ingehaal. En dan sê Jesus, man is nie, dit gaan nie oor daai goed nie, sodat die heerlikheid van die Here gewys kan word. En dan doen hy 'n teken. So vir Jesus lê die antwoord in leiding en vir Paulus, nie in 'n verklaring nie, nie in 'n beginsel, o, okay, dis hoe ek eintlik moet dink oor leiding. Vir Paulus lê die antwoord in die Messias self. En vriende, hier kom ons by die hoop van ons geloof, is in Christus. En jy het hoop nodig. As jy nie hoop het nie, gaan jy leiding nie face nie. Jy gaan het vermy. Jy gaan het ontken. Jy gaan maak asof het nie daar is nie. En jy gaan met ander goed jouself besig hou. En die verliese, die seer, gaan jou inhaal. En dit gaan jou leven in een koers instuur wat nie gezond is nie. Jy het hoop nodig om leiding in die oë te kyk en dit te hanteer, dit te verwerk. En vir Paulus is daai hoop nie in 'n verklaring of in 'n beginsel nie, maar in Christus. Hy sê, my boeie is geopenbaar in Christus. My leiding is nou in Christus. Wat sê hy daarmee? En vriende, hier is 'n misterie. As het kom by Christus, in Christus, ons het al baie oor gepraat, is dit een mysterie, is hy een mysterie, maar ook hoe ons leiding nou in Christus is. Maar kom ons gesels so 'n bietjie daaroor, ek dink dadelijk weer aan die gedig, die kern van die hele brief, dat Christus, omdat hy God is, nie sy godheid gebruik het vir sy eie voordeel nie, maar hy het 'n slaaf geword, die gestalte van 'n mens aangeneem en gehoorsaam geword tot die dood aan die kruis, lyding. En daarom is hy verhef, bokant alles, 'n naam bokant almal, sodat in die naam van Jesus elke knie sal buig. In die wêreld van daai tyd is lyding gesien as iets waaroor jy skaam kry. Dit was die magtiges wat nie gelei het nie. Die met eer het nie gelei nie. Die wat verneder is, het gelei. En Paulus sê, maar dis Christus. Christus het kom lei. En sy eer is daarin, want dis hoe hy gewys het hoe God is. God is 'n leidende God. 'n God wat saam met sy skepping lei. Nie 'n God wat eenkant is, soos hy liedjie sê, from a distance God is watching us nie. God het hom kom vereenselwig met ons leiding. Dit waaroor ons Vrydag gesels het. Hy het homself kom vereenselwig een kom maak met ons verliese, met ons dood, ja selfs met ons sonde. Nie dat hy deelneem aan ons sonde, nie, maar die gevolge van ons sonde het hy op hom geneem en omdat hy hom vereenselwig het met ons lyding, kan ons nou ons lyding vat en dit vereenselwig met hom, dit in Christus inbring. Dis in Christus wat lyding nuwe betekenis kry. Dis in die pad wat jy met die Here loop, wat jou lyding iets word wat nuwe lewe kan bring. Hoe sê Paulus? Ek het een wens en dis om Christus te ken en die krag van sy opstanding en die gelykvormigheid aan sy lyding en sy dood. Dis in die lyding, ons lyding, wat ons dan in Christus inbring, wat ons lyding 'n geleentheid word vir die krag van Jesus se opstanding om nuwe lewe te bring. Ons hoop is in Christus wat saam met ons kom lei het en 'n pad oopgebreek het sodat daar nuwe lewe, opstandingslewe gebore kan word selfs in die tye van ons lyding. Ek wil jou uitnooi om bietjie hieroor te dink. Hoe kan iets vanuit een omgewing in 'n ander omgewing iets anders word, 'n ander betekenis kry? En daar gaan Jakob bietjie met ons praat vanuit die Raslou kampus oor prakties, hoe kan ons ons lyding in Christus inbring sodat dit 'n plek kan word waar Jesus se opstandingskrag gewys word, nuwe lewe bring. Nou kom ons probeer dit prakties so verduidelik. Nou ek onthou 'n storie wat ek jare terug gehoor het van 'n gesin wat 'n krokodil gekoop het en aangehou het van kleins af, maar hulle kon nie vir die krokodil reg gesorg het nie.
Jare later het hulle nog hierdie krokodil en hy is te klein vir die ouderdom wat hy is. Hy ontwikkel nie reg nie, hy is kwaad, hy is frustreerd, want die krokodil hoort nie in 'n huis nie. Die polisie tree toe in, die regte mense tree in en hy kom toe by 'n krokodil sanctuary uit. Daar's 'n nuwe ou wat na hom kyk, 'n omgewing wat beter is vir hom, verseker, en daardie ou voer hom. En aan die begin is daai krokodil so kwaad en so frustreerd dat hulle kan geensins iets met hom regkry. Hy byt ander dinge en hy gaan net te kere. En stadig maar seker begin daai verhouding met hom gebou word. Tot en met daai krokodil ontwikkel in 'n krokodil wat normaal optree en selfs meer gemaklik raak met die ou wat hom voer. Partyt voer hy hom met die hand selfs. Daar kom toe 'n groot vloed. Hierdie ou is daai besig om seker te maak al die diere is okay. Hy is besig, hy kyk hier, maak seker, hy gly en hy val dan af by 'n walletjie dingetjie in 'n groot poel water in. Toe hy opkom, toe is hierdie groot log, hierdie groot houtstomp daar en hy klim op dit net om homself nou veilig te hou in die water beweeg. En toe hy op het is, toe besef hy dit is daai krokodil. Dis die krokodil wat uit die slegte omstandighede uitkom, wat nou so gemaklik met hom geword het, dat hy hom toe gered het. Die ou wou toe vas aan die krokodil, krokodil swem tot by die rand en waar die ou dan uitklim en dan verder gaan in na veiligheid toe. Hierdie krokodil kom uit slegte omstandighede, 'n slegte omgewing uit, tot in 'n goeie omgewing. En daarso word hy volkome iets beter en mooier as wat hy was in die slegte plek waar hy was. En dit laat my baie dink aan die skrifvers waar ons vandag gesels, oor Paulus. En voor ons daar gesels, moet ons gou vinnig 'n verskil maak tussen omstandighede en omgewing. Omstandighede is dalk hier onder, dit is dalk waar ek is. Ek is nou in die tronk, soos Paulus is, slegte omstandighede. Maar omgewing is iets groter, is iets anders, is iets meer as net die omstandighede waarin jy jouself vind. Nou dink, Paulus is hier in slegte omstandighede, in die tronk, in boeie, vasgemaak, slegte omstandighede. En jy kan ook dink dat hy hoop vir goeie omstandighede, maar hy sê vir ons iets anders. As gevolg van die feit dat Paulus jare terug van 'n slegte omgewing na 'n omgewing saam met Christus toe skuif, as gevolg van daai goeie omgewing waarin hy nou is, is hy hoop nie slegte omstandighede na goeie omstandighede nie. Nee. Paulus vat hierdie slegte omstandighede na sy goeie omgewing toe. Sy goeie omgewing saam met Christus is besig om alles te infiltreer, goeie en slegte omstandighede, as gevolg van die feit dat hy van 'n slegte omgewing na 'n goeie omgewing geskuif het. Is daar hoop in alle fases van sy lewe, maak nie saak waar hy homself vind en wat se omstandighede hy dan homself vind nie. Goeiedag. So die vraag sal wees, hoe dink ons oor lyding? Jy sien, ek en jy moet verstaan dat omdat Jesus Christus onvereenselwig het met ons in ons lyding en dood, deur sy lyding en dood, kan ek en jy nou anders te dink oor lyding en die vraag vra maar hoe lyk lyding nou dat ek in Christus is? En wat is die doel dan? Paulus kom so mooi in Filippense 1 en onthou net, hy skryf hierdie brief van uit die tronk uit en die tronkomstandighede van daai tyd en hierdie vandag was baie anders dan, hè, was baie moeiliker daai tyd. En hy skryf in Filippense 1 vanaf vers 12, hy sê, ek wil hê julle moet weet, broers, dat wat my oorgekom het, juis die verkondiging van die evangelie bevorder, sodat my boeie openbaar geword het in Christus onder die hele keiserlike wag. Met ander woorde, hy sê dat sy lyding, die feit dat hy in die tronk gesit het, juis tot voordeel van die evangelie is en juis daardeur ander mense, sy boeie het ander mense, die hele keiserlike wag, het dit beïnvloed. Jy weet, lyding laat my baie keer dink aan die storie van Josef. Josef was 'n jong man en hy het al hierdie drome gehad. En hy het drome gehad wat die Here vir hom gegee het. En aan die volgende oomblik die realiteite. Sy eie bloedfamilie, sy eie bloedbroers raak jaloers op hom, steen hom. Sy eie broers, hulle verraai hom en hulle verkoop hom. En dan beweeg sy lewe van hierdie
massive droom, hierdie groot realiteit story, van hier die volgende oomblik is hy slaaf, die volgende oomblik is hy in die tronk, dan krijg je weer een stuk bevordering en dan is hy weer terug in die tronk. Dit is baie keer hoe dit gaan in realiteit met ons leven. En dan kom hy die dag toe dan een hongersnood in die land gekom het en sy broers kom toe na hom te verkos. En hulle staan nie voor hom en hy besef wie hulle is en hulle besef wie hy is. Dan word hulle bang want hulle dog toe, hy gaan hulle nou terugkry. En dan lees ons hierdie tekst aan die einde van Genesis 50 vers 20. Hy sê, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het die slegte dinge in iets goeds verander. Die Engels sê dit so mooi, hy sê, you meant evil against me, but God meant it for good. Met ander woorde, God het die vermoë om lyding om te swaai tot sy voordeel. Jy sien, wat was Paulus se geheim? As hy praat van sy boeie en hy praat van voordeel tot die evangelie. Paulus se geheim was die feit dat hy God se hart vertrou. Is gaan wonder, hy sê ook in die boek van Filippense, al wat ek wens is om Christus te ken. Hy het geweet wat is God se houding teenoor die mens en God se ingesteldheid en se hart teenoor die mens. Jy sien, wanneer ek en jy op die plek kom waar ons regtig God se hart vertrou, dan verstaan ons dat ons kan anderste dink oor lyding. Maar hoe bring ek prakties hierdie lyding en hierdie verliese wat ek gely het, hierdie hele konsep van in Christus in? Jy weet, hoeveel keer ek skryf Paulus nie in die skrif, dan sê hy, vir al die in Filippense, dan sê hy, hier is iets wat ek geleer het, sit in die tronk, hy sê, maar wees altyd bly in die Here. Filippense 4 vanaf vers 4 en 5, hy sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly, wees inskikkelijk teenoor alle mense, die Here is nabij. Die Engelse vertaling sê so mooi, celebrate joyfully in the Lord all the time. I say it again, celebrate. Die woordjie celebrate, wees bly in die Here, in hierdie context is geskryf in die gedagte van publieke feesviering. Jy sien, daai tyd het die verskillende gode, amper soos ons het vandag ken, karnavals gehou. Jy weet, dis waar hierdie karnaval die vlotte uitgegaan het, en mense was vrolik, en hulle het eintlik maar gesê, hulle sit hulle vertroue in hierdie God. Nou kom Paulus so, hy sê, hoeveel te meer ons, as ons glo dat Jesus is die koning, Jesus het opgestaan, Jesus het medelee, ons vereenselwig ons met hom. Hy sê, dan is dit ons rede, om maak die saak, wat met my gebeur nie, ek verbly my, ek het hierdie publieke feestviering, want dit is in hierdie publieke feestviering, waar my geloof versterk word, my loyaliteit teenoor God, en waar ek God se hart vertrou. Jy sien, as Jesus regtig die koning van hierdie wêreld is, en ons glo uit sy koninkryk hier kom vestig, en juist deur die kruis en die opstanding, het hy gekom en tussen ons kom woon, en hy is by my, dan kan ek feestvier. Dan kan ek feestvier. En dit verander my hele ingesteldheid teenoor lyding. Dit verander onder andere my gebede, waar my gebede eintlik in die context van angstigheid en bangwees en bekommernis is, nou bid ek anderste. Dis ook om hy sê in Filippense 4 vers 6, vanuit die tronk uit, die is ook geleer het om te bid, moet nie bekommerd wees nie. Hy sê maar bid. Hy sê, en in smeking en in danksegging, smeking en danksegging, moet nie bekommerd wees nie. Want ek vertrou God se hart. Ek vertrou God dat hy meant evil against me, but God meant it for good. Jy sien, dan dink ek ook anders oor lyding, want skielik begin ek my lyding te deel met ander mense, en begin ek saam met hulle ook in hulle lyding, hulle te versterk en saam met hulle te bid. Vers 19, Filippense 1 vers 19 sê, want ek weet dat dit deur julle gebed en ondersteuning van die Gees van Jesus Christus my tot heil sal strek. Dan kan ek ander mense ook versterk. Ek kan saam met ander mense ook in hulle lyding saam met hulle bid. Maar weet jy, wat kan dit nog doen? Dit laat my op 'n plek kom waar ek besef dat die lewe is meer as net oor my, maar dit gaan alles gaan oor Christus.
Filippense 1 vers 20 sê, dat Christus met alle vrijmoedigheid, soos altijd, so ook nou, groot gemaakt, gain a great reputation, sal word in my lichaam, of dit dier die lewe of door die dood is. Dit help om die Here te vertrou dat in slechte tye, dat ek ook kan weet, dit gaan nie net oor my nie. Al die focus is nie net oor my nie, maar ek jubel en ek juig in hom. Dis ek om Paulus op 'n ander plek skryf in Romeine 8 vers 28, hy sê, we know in all things God works for the good, for those who love him. Hy sê, en nou besef ek dat die Here werk saam met ons, om ander mense ook in hulle leiding te versterk, want die lewe gaan nie net oor my nie, maar het gaan eintlik oor Christus, het gaan oor ander mense. So dit maak dat ek dink anders te oor my boeie, ek dink anders te oor my leiding. Ek verstaan God se hart, en ek verstaan dat God is by my. Dis wees dat vandag deur hierdie woorde versterk. Ons gaan nou luister na 'n lied, en kom ons bepyns net dit wat ek nou gesê het, oor hoe dink ek prakties oor my leiding. Why do the nations rage? Why do they plot and schemes? That bullet can stop the prayers we pray in the name of the Prince of Peace. We walk in faith and we remember long ago how they killed him, and then how on the third day then he rose. Well, things may look bad and things may look good, but all things must come to pass except the things that are of him. Well, things may look bad and things may look grim, but all things must come to pass except the things that are of him. Where are the nails that pierced his hand? Well, the nails have turned to rust, but behold, the man, he is risen, and he remains in the hearts of the children rising up in his name. The Lord of Heaven laughs, he knows what is to come. While all the chiefs have slayed, plenty attack against the Anointed One. The Church of God, she will not bend her knees to the scars of this world, though they promise her peace. She will stand her ground, stand firm on the rock. Watch the walls tumble down as she lives out his love. She will stand her ground, stand firm on the rock. Watch the walls tumble down as she lives out his love. Where are the nails that pierced his hand? While the nails have turned to rust, but behold, the man, he is risen, and he reigns in the hearts of the children rising up in his name. Where are the thorns that drew his blood? While the thorns have turned to dust, but not so, he's alive. Given, no, it remains in the hearts of the children who will love while the nations rage. In the hearts of his children who will love while the nations rage. Baie keer as mense deur tye van lyding gaan, maak dit hulle aggressief, kwaad, vra, en deur dit wat Christus kom doen het, hy wat homself vereenselwig het met ons lyding, kan ons in tye van nood, in ons eie lewe en in die wêreld, met hoop lewe. Dit is waaroor ek kies hoop gaan. En dankie Jaco vir daai inspirerende woorde en Mariet wat deelgeneem het aan die liedjie. As jy miskien die onderhoud wil kyk, dit was in Expressions van die week wat verby is. En as jy die groot nuus gemis het, ons gaan nou baie meer van Jaco en Mariet sien met ons vennootskap nou met Doxadeo, waar ons deel raak van hierdie familie. Hulle sal een keer 'n maand hier wees, so kyk uit ook vir hierdie samewerking en bid ook asseblief saam met ons. En as ons praat van samewerking, ek kies hoop is ook projekte. Elrien, hoe gaan dit daar met die projekte?
Jong, ek is lus om net te babbel en te vertel. Is goed. Gerard, ons het lekker baie mense wat al ingeskryf het en deel geraak het op al die verskillende projekte. En ek wil so klein bietjie meer daarvan vertel, want dit is die eerste vraag wat allemaal vra wanneer hulle 'n boodskap stuur, maar hoe en waar en wat. So wat kan jy doen? Ons het al baie gesels oor SEF. SEF is 'n organisasie en ons het baie met wie ons hande vat, Creating Effective Families. En ons het 'n heel party gemeentelede wat vir wie gesinne ook baie belangrik is en hulle wil 'n verskil maak. Nou SEF het 'n shelter en by die shelter is 'n paar mamas met hulle kinders wat vir 'n tydperk daar is. En ons wil graag met daai mamas, want dit is 'n behoefte wat hulle eintlik uitgespreek het, wil ons graag ietsie leer van wat in die Bybel staan. So as dit jou hart het, as jy graag met daai mamas wil gaan gesels, miskien iets soos 'n Bybelstudie doen, dan is daar 'n groep wat al reeds besig is met beplanning en dan kan jy hulle join. En dan terwyl ons met die mamas gesels, is daar ook kinders en ons wil baie graag met daai kindertjies ook iets doen. En ons werk in samenwerking met Nina, sy is 'n arbeidsterapeut en onder haar leiding gaan ons 'n paar crafts en tipe projekte vir die kinders aanbied. Okay. Ons gebruik afvalprodukte daar, ons het al 'n klomp geskenk gekry, so ons het al 'n paar goedjies wat ons kan gebruik. En wanneer ons nou by SEF 'n bietjie meer duidelikheid het, hulle het ook vir ons 'n lokaal of twee beskikbaar gestel, dan gaan ons daai inligting kan gee. So as jy graag met dit wil betrokke raak, laat weet vir my daarvan. Klink wonderlik. Maar dis nie al nie. Dis 'n geleentheid. Dis nie al nie, daar's nog baie wat ons doen. Ek dink daar's 'n hele paar foodies in ons gemeente en ek weet daar's 'n klomp ouens wat hou van lekker eet. So Vida Nova het 'n projek, ons gaan 'n resepteboek by mekaar sit van Vida Nova vir Vida Nova. En as jy 'n beproefde resep het en jy weet hy werk en jy het hom miskien selfs geërf by jou ouma, dan vra ek jou stuur hom vir ons in sodat ons hom in die resepteboek kan sit. En hierdie resepteboek is nou nie meer net 'n klein resepteboekie nie. Okay. Ons het besluit, die groep het besluit wat besig is met die reëlings, ons gaan verder gaan as dit. En ons het 'n paar maande waar jy die resepte kan instuur, want daai resepteboek launch ons in Augustus met Vrouedag. Okay. So meer inligting gaan binnenkort volg oor dit. En die fondse van die resepteboek gaan dan juis ook vir sulke projekte en ondersteuning. 100%. Okay. En daar's nog 'n baie lekker projek wat ons aanpak ook om daai fondse vir die ondersteuningsbediening 'n bietjie aan te vul. En hy het 'n lekker naam, Gerard, die 5029 Challenge. Wat is dit? Dit klink of jy het wil doen. Ek wil eers weet wat dit is. Die 5029 Challenge. Ons daag allemaal in die gemeente en in die groter Mosselbaai uit om deel te neem hier aan. Ons vra jou om 'n aktiwiteit te doen en daai aktiwiteit met afstand kan meet. En wat ons wil doen is die 5029. Daar het 'n ou gegaan en hy het so more or less give or take gaan bepaal hoeveel kilometer het Jesus gestap in die 3 jaar wat hy besig was met sy bediening. Okay. En hy reken, Jesus het 5029 kilometer gestap. Okay. So ons as Vida Nova en die groter Mosselbaai gaan 5029 kilometer gesamentlik stap en ons gaan dit doen van 23 April tot 2 Mei. So jy moet deel raak hiervan. Jy moet deel raak van die stap, die aktiwiteite, wat ook al dit is wat jy wil doen. Ons gaan stap, ons gaan draf, ons gaan fietsry, ons gaan swem. So as daar iets is soos dit wat jy wil doen en ons kan die afstand mee, dan moet jy deel raak. Net nie met jou kar ry nie. Mag jy met jou kar ry nie. Nee, dit met 'n aktiwiteit. Jy wil nou weer kroeg. Nee, jy moet met jou kar, jy mag nie met jou kar ry nie. Jy moet aktiwiteite doen. Ons gaan geld insamel so. So jy gaan vir jou inskrywing betaal, maar daar's nie 'n spesifieke fooi nie. Jy kan besluit wat dit is wat jy wil betaal, wat dit is wat jy wil bydra actually. Dit klink goed, so dit is van die 23ste April tot die 2 Mei. Van wanneer af skryf ons dan in? Volgende week Sondag gaan die inskryfvorm beskikbaar wees, so ons gaan vir jou boodskappe daaroor stuur, so maak seker jy mis dit nie, en natuurlik op ons social media ook, gaan ons definitief daarvan sê. Ok, en jy het iets gesê van applikasie of iets, of hoe moet jy... Ja, ons gaan, op ons website gaan daar 2de bladsy beskikbaar wees, en op daai bladsy gaan jy precies kan sien waarmee is ons besig. En daar gaan 'n applikasie wees wat jy, wanneer jy inskryf, gaan jy daai applikasie moet gebruik en met hom gaan ons gesamentlik almal se afstande trek, sodat ons kan sien hoor elke aand, want ons het nou al soveel gestap of gedraf wat ook al en hoe ver trek klink ons. Klink opwindend, klink baie op. Wat gaan jy doen, Gerard? Wat gaan ek doen? Uh-huh. Wel, ons kan nie mee terwyl jy surf nie, so ek gaan iets anders moet doen. Ons hou jou dop. En dan het ons laasweek ook genoem van gebedsgeleenthede waar ons vir spesifieke omgewings wil bid en by die omgewings gaan bid. Ja, by die omgewings gaan bid. Ons gaan in hierdie week wat nou kom, so as jy dalk nog nie in 'n groep is nie, laat weet ons dat ons jou daar kan indeel. Daar's groepe wat gaan bid by die skole en by die munisipaliteit en by die hospitale. Okay. So hulle gaan fisies na daai plekke toe gaan en as 'n groep 2, 3, 5, 10 maak nie saak nie hoe groot ook al die groep is, spesifiek by daai instansies gaan bid. Okay. Ja.
ons sien uit en kom ons bid ook vir die projekte dat die Here dit sal gebruik om hoop te bring. Dit wat hy kom moontlik maak deur sy leiding, dat daar hoop in ons leiding kan wees. En ek gaan dan nou vir Jaco oorgee wat vir ons dan net gaan afsluit en hierdie tema van leiding en hoe ons anders met leiding kan omgaan, dat ons dit net aan die Here toewy en vir hom vra om ons te help. Dankie Jaco. Dankie Hemelse Vader dat ons vandag van een ding verseker is. Dat U is by ons en U is in ons. Dankie dat ons vandag weet dat U die verself vereenselwig met ons lyde. En dat ons lyding, Here, is nie te vergeefs nie. Maar ons lyding kan ander mense help en hulle ook kom versterk sodat die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus as koning, dat dit ander mense daardeur kan versterk. Dankie daarvoor. Dankie dat ons weet, Here, al gaan ons deur watse tye en deur wat 'n moeilike tye, U is by ons en U is in ons. Ons loof U, ek bid dat U elkeen sal versterk in Jesus naam. Amen.